groet jou met ons Here se genade, liefde en vrede op hierdie laatste zondag van juli. Precies 4 maanden geleden, op 26 maart, het inperking begin. Ons het lijdenstijd sy einde beleef, Paasfeest gevier, Hemelvaart gevier, Pinkster gevier, en nou is ons in Koninkrykstyd. Soos party tradisie sê, ordinary time. Die tyd waarin ons as Christene in die gewone lewe leef. En soos vanmôre kon sê, 'n lewe wat alles behalwe gewoon geword het hier in 2020. Romeine 8 se tweede gedeelte vers 15 tot 25 het verlede week beloof dat God op al ons eienaas Amen sê met sy liefde. Dat hy ons altyd deur die Gees laat onthou dat ons mag sê Abba Vader. Ons is kinders van God. En ek wil jou nooi om jouself en as daar mense saam met jou is op die manier dan vanmôre te groet. Ek en jy is God se kind. Hy het vir my en vir jou baie lief. Doen saam met my 'n belydenis. Maak het sommer jou eie vanmôre. Jou eie belydenis van grootheid. O God, U het 'n pa en 'n ma se liefde vir my. O God, U voel my pyn en huil vir my. O Christus, U het die ergste pijn van die kruis in die oë gekyk en dit oorkom. O Gees, hierdie stikkende raakie aan met die helende vrede. U hou my vas tot die pijn verdwyn. U laat my lag van dankbaarheid. Ons het die laaste 2 weke rustig deur Romeine 8 gelees. En as mens terugblaai daardeur dan hoor mens hoe die beloftes uit Romeine 8 uitborrel. Die beloftes dat ons nie alleen in hierdie wêreld gelos is nie. Inteendeel, dat God sê, ek hou aan werk deur jou verlede, deur jou hede en vir jou toekoms. En dit sê Romeine 8 maak lewe moontlik. Maak 'n lewe van amen. Ek het vrede, ek glo dit is waar, ek is God se kind. Dit maak 'n lewe moontlik wat in vandag se gedeelte kan sê Halleluja. Ek gryp die lewe opgewonde aan en ek wil God bly loof vir sy grootheid. Ek wil nie maar net in die amen van vrede bly sit nie. Ek wil opstaan vir lewe en lof. Luister na die lied oor God se grootheid. Vlam 4. Storms om my voet met briete kraai.
Ons word stil. U is heilig, Here. U is die enigste Here. U dade is wonderlik. U is magtig, die almagtige. U is groot, die allerhoogste. U is liefde. U is wysheid. U is ons rus. U is ons vrede. U is ons vreugde. U is ons rijkdom. U sorg vir ons. U is ons beskermer en ons bewaarder. U is ons veilige hawe en ons enigste hoop. U is ons enigste troos. Die een in wie ons glo. Amen. Ons lees vandag van Romeine 8 vers 26 tot 39. Luister sommer saam met my dan. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word. En God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat om lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lang tevore verkies het, het hy ook bestem om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer is dit. Hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Ek kry in hierdie laaste klompie verse van Romeine 8 drie redes waarom ek
met die vrede van amen, ek is Godse kind in my swaar kry, kan aanhou met halleluja, God is groot en goed in my lewe. Vers 26 sê, die Geest neem ons swakhede oor, zodat ons gekreun en stotter en ons swyg woorde word wat ons nood reg uitdruk. God praat nie net met ons nie, maar hy luister deur die Geest na ons. En sy goedheid is so groot, dat as ek nie idee het wat om te bid nie, dan bid die Heilige Geest namens my. Hy tolk my gesukkel en stilte in hemelse woorde. Vir een rede, sodat Godse wil in my lewe kan bly geskied. Hierdie belofte sê ek en jy kan ook vandag stil wees. Met al die gedagtes wat sukkel om woorde te word, om die regte woorde te word wat ons vir God wil sê, of al die drome wat net nie wil uitwerk, word sommer nou vir 'n oomblik stil. En dan hoor jy hoe die Gees jou naam, jou lewe vir die Vader gee. Hoor hoe hy oor jou nou met jou Vader praat. Dis mos genoeg rede vir halleluja, ek kan lewe. Die tweede rede, die tweede belofte vir halleluja lewe kry ons in vers 8 en 29. Ek weet dat hy alles ten goede laat meewerk vir die wat hy lief het. Alles werk vir God reg uit. Dit is so wonderlik dat hy my op die spoor hou. Dat hy met 'n krom stok elke keer 'n reguit lyn kan trek. Of is ek vandag foos vir al die vlakke van inperking? Al wil ek nie meer na die statistiek kyk. En as ek al moedeloos gewag vir 'n bietjie goeie nuus. Die belofte dat hy sal aanhou om in my en deur my iets goeds te skep. Want ons lewe het betekenis. Ons lewe het in Christus 'n doel. Ons moet sy beeld bly dra. Die merkteken van Jesus duidelik bly maak. En nou nooi hy my. Hy nooi my vanmôre om bietjie terug te loop op die spore van my lewe. Hy vra of ek die kronkelpad onthou. Of ek die stilstandtyd onthou. Of ek die worsteltyd kan onthou. En dan roep hy daaroor uit, ek is jou God. Ek het 'n geskiedenis met jou en jy het 'n geskiedenis met my. En dit sal nie in 2020 ontspoor nie. Glo dat ek jou nou sal bly lei. Maar veral dat ek jou sal bly gebruik. Halleluja. My lewe het betekenis. En dan die derde belofte, daar die wonderlike loflied van vers 31 tot 39, wat man net kan sê, ons naby toekoms, ons elke dag lewe hier in swaar kry, is nie sterk genoeg om God se liefde te breek. Niks kan my van sy liefde skei. Ek is 'n oorwinnaar deur hom in die ergste swaar kry van hierdie lewe. Ek is oorwinnaar in hom, in my ergste lyding en dood, sê Romeine 8. Want God is aan ons kant. Hy het ons in ons skoene kom staan met Jesus Christus.
Hij is in mijn hart en hij is in mijn ziel, hij is in mijn kracht en hij is in mijn verstand. En hij geeft mij die vermoe, die regies, om niet een slagoffer te worden van die zwaar van hierdie leven nie. En dan vraag hier die belofte. Dat ik nou aan een of twee van die zwaarste goed, wat ik nou beleef, zal denken. Dat ik op een manier dit, soos twee ijsterballen, so in my hande gaan vat. En dat ik vir dit name gee. Vanmorgen sê, dit is die zwaar wat dreig om my onder te krijgen. En dan roep jij nou hier die belofte uit. Ook dit kan nooit sterker wees als Jezus' liefde vir my. Halleluja, ook dit zal nooit van mij een verloorder maken. Ik is in Christus een oorwinnaar. Dier hom wat my lief het. Misschien ken jy die oude story van die man wie sy vragmotor in die modder vastgevallen het en toe het hy by een nabijgeleë plaas gaan hulp soek. Die boer het gesê, ek het een donkie, die donkie sy naam was Blue, en Blue sal jou help om uit die modder uit te komen. So is die twee met Blue naar die vrachtmotor toe en het klom aan die vrachtmotor vastgemaakt. Die boer het sy sweep geklap, kom aan Blue. Blue het getrek en getrek, maar niks het gebeurd. Toe klap die sweep weer en die boer sê, kom aan Mac. Die vrachtmotor het stadig beweeg, maar nog niet uit die motor uitgekomen. En toen klap die boer die sweep een derde keer en hij zei: kom aan Maud. Die donkie het die vrachtmotor uit die modder getrek. Dankbaar, nieuwsgierig, verbaas, het die man van die boer gevra, waarom het hier die donkie drie name? En toe sê die boer, nee man, Blue is blind. En als hij gedink het, hy is die enigste een, sou jou vragmoeder nou nog in die modder gesit het. As die pijne van die lewe jou kom boelie, sê vir jouself, ek is nie alleen. Jezus trek voor. En ek sal my gee om sy beeld te dra. Ek sal my gee om in my swakheid getroos te word. Want net mooi niks kan my van sy liefde skyn. Hy sal daar wees vir alles. Amen. Ek is sy kind. Halleluja, ek kan aanhou leef en omloof. Vandag is die nagmaal vir ons, die waarborg, dat ons syne is. Hy sê dit vir ons oor en oor in sy woord, en elke keer mag ons dit glo. Al voel Abba Vader vir my soms bietjie weg, en krijg niet eers een amen op mijn einas gezien. Nog minder kom ik van mijn amen bij jou, halleluja uit. Maar ons Heere wil dier die nachtmaal al die twijfelstemmen stil maak, zodat ons sy stem kan hoor. As hy vir my sê, kyk, hier die brood en hier die wijn is mijn lichaam en mijn bloed. Het is voor jou om te eet en te drinken, want het is voor jou wat ik die oorwinning behaal het. Dit is voor jou wat ik daarmee gekoop het. Jy is myne.
Jy hoef nie daaroor te twyfel. Doen saam met my hierdie gebed. O Heere, die goedheid is groter as die grootste boosheid. Die liefde is sterker as al die seer in ons land. Die lig skyn helderder as die donker in ons harte. U het op aarde kom lewe om die dood te oorwin. Daarom is ons meer as oorwinnaars deur u wat ons liefhet. Maak gereed om nou die nagmaal saam te gebruik. Wanneer ek brood in die hand het, dan volg ek die woorde op die skerm wat sê die brood wat ek nou gaan eet is my deel hê aan Jesus' groot daad van liefde, sodat niks my kan breek en van sy liefde skyn. Eet die brood, glo dit en leef dit. Die beker wat ek nou gaan drink, is my deel hê aan Jesus as die ewige bron van liefde wat my sal bly vorm as Godse kind. Eet dit, glo dit en leef dit dan ook. Doen 'n dankgebed hardop saam vir die brood wat ons geëet het, vir die wyn wat ons gedrink het, vir die lewe wat U gegee het, Vader, Seun en Heilige Gees, sal ons U prys. Vir die lewe van Christus in ons, wat al ons vrese oorwin, wat ons help om vir ander te leef, Vader, Seun en Heilige Gees, sal ons U prys. Vir die mag van Christus om ons te lei in lewe en in dood, tot aan die einde saam met al die mense, Vader, Seun en Heilige Gees, sal ons U prys. Ontvang die seën. Na die orrelspel is daar 'n kort video vir ons kleuters en kleiner kinders. Die Here seën jou en hy bly jou beskerm. Die Here verskyn tot jou redding. Hy gee vir jou sy genade. Die Here verhoor jou gebede. Hy gee aan jou sy vrede. Amen.
Dit is Jesus. Ayo. Hy is die Seun van God en die Redder van die wereld. Jesus het groot geworden in Nazareth. Hi Jesus. En is deur Johannes gedoop in die Jordaanrivier. Jesus het begin om mense te leer van Godse liefde en mense wat siek was, gezond gemaakt. Een dag het Johannes vir Jesus sien verbyloop en vir die mense om hom vertel dat Jesus die Lam van God was. Een van die mense wat by hom gestaan het was Andreas, wie sy broer Simon was. Hy sal later as Petrus bekend staan. Andreas het na sy broer gegaan en gesê, ons het die Christus gekry. Wow, regtig? Kom aan! Simon het saam met Andreas gegaan en Jesus ontmoet. Aha, ek Simon. Jesus het na Simon gekyk en gesê, jou naam is Simon, seun van Johannes. Ja, dit is. Maar jy sal Petrus genoem word. Ok. Op 'n ander dag het Jesus langs die see van Galilea geloop en baie mense het om hom saam gedrom om te hoor wat hy sê. Jesus het opgemerk dat daar twee leebote was, want Andreas en Petrus het gegaan om hulle nette te gaan was. Jesus het in een van die bote ingeklim en vir Petrus gevra om hom 'n entjie op die see uit te stoot. Ok. Hy het in die boot gesit en die skare vanuit die boot geleer. Toe hy klaar gepraat is, het hy vir Petrus gesê, ga nou uit waar het dieper is en gooi jou nette uit om vis te vang. Maar Petrus het vir hom gesê, ons het die hele nacht lang hard probeer, maar het niks gevang nie. Maar as u so sê, sal ek die nette weer ingooi. Hierdie keer was die nette so vol vis, dat het begin skeer het. Wow! Hulle het ander vissermanne geroep om hulle te kom help. Nee, help! En kort voor lang was beide bote vol. Toe Petrus besef wat gebeur het, het hy op sy knie voor Jesus neergeval en gesê, O Heere, gaan weg van my af, ek is so 'n sondige mens. Maar Jesus antwoord vir Petrus, moenie bang wees nie, kom, volg my, en ek sal jou wys hoe om 'n visser van mense te wees. Rare. En die oomblik toe hulle by die oever aankom, het hulle hul nette gelos en Jesus gevolg. So het Simon Petrus een van Jesus se 12 disippels geword, en om gevolg vir so lank hy op aarde was.